Baie mense vra die vraag, wat is die situasie dat as ek byvoorbeeld 'n kind het en daar was 'n egskeiding en dit is nou my naweek om die kind by my te hê, kan ek die kind gaan haal? Die antwoord is, die regulasie is baie duidelik dat jy dit ongelukkig nie kan doen nie. Daar moet baie duidelik verstaan word dat die kind moet bly by die ouer by wie hy of sy was toe die inperkingstydperk begin het en moet dan by daardie ouer bly vir die res van die inperkingstydperk. Jy moet nog steeds voortgaan as jy onderhoudsgeld betaal. En daar kan dan 'n reëling getref word met die ander party om die naweke wat verlore is, dan na die tyd weer in te haal. Maar moenie die kind isoleer nie. Skakel met die kinders. Daar is moderne tegnologie. Of jy dit nou met Skype doen of deur middel van 'n video-oproep, juis in hierdie tyd het hulle wel jou kommunikasie nodig. So praat gerus met jou kinders.